Baie welkom by vandag se aanbieding wat handel oor begrotings wat een van die konsepte is vir van finansiële geletterdheid vir graad 7. Ons begin deur vir onsself af te vra, wat is 'n begroting? Dit is 'n lys van inkomstes en uitgawes wat jy verwag om te kry in 'n spesifieke tyd. Die klem lê op die woord verwag. Jy kan jouself afvra, hoekom stel ons dit op? Wel, daar is baie redes hoekom ons 'n begroting opstel. Vir jou as 'n graad 7 leerder kan ek sommer aan 'n klomp goeders dink. 'n Begroting is gewoonlik iets waaroor jy droom, iets wat jy baie graag wil hê. Maar jy weet, jy het nie nou die geld daarvoor nie, maar jy kan beplan, jy kan dalk hierdie begroting opstel om so te sien, miskien oor 3 maande of oor 2 maande kan ek dit bekostig. Of ons kan miskien net om te kyk hoeveel geld het ek om te spaar, so met ander woorde, jy gebruik hierdie staatjie dan nou, of die begroting is 'n basiese staat, stel jy op om te kan beplan vir daai groot uitgawe wat jy wil maak. Of as jy dalk vir jou ouers geldjie gevra het vir iets groots en hulle sê nee, maar daar is nie geld en jy sê maar ek sal elke maand vir die volgende 12 maande gaan ek hierdie X bedragie gaan ek spaar, dan gaan ek vir julle help, dan kan ek dit dalk vir 'n Kersgeskenk kry. Jy kan dalk droom oor 'n iPad, 'n nuwe telefoon of miskien 'n motorfiets of miskien 'n uitstapie na die see toe saam met vriende, of jy wil gaan stap in die berge, maar dit kos 'n sekere bedragie. Maar daarvoor het jy nie nou geld nie, maar jy kan so lank beplan hoe jy daai geldjies gaan bymekaar maak. En dit is hoekom 'n mens 'n begroting opstel. Hoe stel 'n mens 'n begroting op? Kan die volgende vraag wees wat dalk opduik? Daar is 3 stappe om te volg. Die eerste stap is, maak 'n lys van al jou inkomstes wat jy verwag om te kry. Dis wat jy miskien dink jy gaan kry. Tweedens, maak jy 'n lysie van al die uitgawes wat jy dink jy gaan hê. Jy moet bietjie ver vooruit dink om dit te kan doen. Jy moet dalk dink aan jou ma se verjaarsdag, 'n maatjie se verjaarsdag, 'n uitstapie wat jy en jou vriende dalk beplan. As jy klaar die 2 lysies gemaak het, trek jy die uitgawes wat jy verwag om te kry af van die inkomstes wat jy verwag om te kry. Die antwoord wat jy kry nadat jy dit gedoen het, dit gaan bepaal het ek genoeg geld of moet ek dalk 'n plan maak om nog geld te kry. Baie belangrik om te onthou is, as jy die sommetjie gedoen het of voordat jy dit doen, kan jy sommer alself sommer sien, as jou inkomstes meer is as jou uitgawes, dan het jy 'n oorskot. Of ons kan dalk sê 'n wins. As jou uitgawes meer is as jou inkomste, met ander woorde jy gee baie meer uit as dit wat jy het, dan het jy 'n kontant tekort of 'n verlies. So sodra jy hierdie antwoord gekry het en tot die slotsom gekom het of jy oorskot of 'n tekort het, is daar baie goeie maniere om dit te probeer regstel. As jou geld, as jy miskien 'n oorskot het, dan weet jy, jy het genoeg geld om te kan spaar. Vir daai groot item wat jy graag wil hê of uitstapie waarop jy wil gaan. Maar sodra jy sien as dit 'n tekort of 'n verlies, dan sal jy baie vinnige plan moet maak om meer inkomste te kry of miskien om van jou uitgawes te besnoei en hulle miskien minder te maak. Hier volg 'n voorbeeld van so 'n begroting. Jy sal sien dat dis 2 kante, die inkomste is aan jou linkerkant, die uitgawes is aan jou regterkant. Gewoonlik doen hoe mense dit so, ons noem dit 'n T-rekening in rekeningkunde, maar vir nou kan ons net praat van links en regs. Ons gaan nou praat van die inkomstes wat in jou linkerkant kom. Dis alles wat jy verdien of wat jy dink jy gaan kry. Onthou, dis 'n begroting, so dis nie iets wat regtig gebeur het nie. Dit is iets wat jy beplan of dink dit kan wees. So jy maak nou nog net sommetjies. Aan jou linkerkant skryf jy alles wat jy ontvang, jou sakgeldjie wat jy ontvang by jou ouers. Verjaarsdag geld, onthou net, jy gaan dit nie elke maand kry nie, jy verjaar miskien in hierdie maand, so jy dink jy gaan so plus minus R500 by jou maatjies kry en miskien by jou ouers wat 'n totaal op R500 miskien gaan staan. Dan dink jy aan huistaakies, as jy met jou ouers ooreenkoms en sê ek sal die asdrom uitgooi elke aand of ek sal miskien die gras sny of ek sal die motor was, dink aan huistaakies wat jy kan doen. Dan kom jy op 'n rowwe bedragie uit van R800. Onthou, dit is nog steeds net wat jy verwag om te kry. Aan jou regterkant maak jy 'n lysie
waar jy al jou uitgawes wat jy dink jy gaan hê, gaan byskryf. Want nou, dit kan baie keer verander, dit is nie wat werklik gebeur nie, dit is maar net wat jy dink. So, jy begroot dat jy gaan by die snoepie R40 spandeer. Daar is 'n vriendin wat jy dink aan, o, dit is sy verjaardag, ek sal moet vir haar 'n geskenkie gee. Miskien wil jy gaan fliek, daar is 'n goeie film wat uitkom, wat jy dink jy miskien wil gaan kyk, wat R50 is. Jy weet jy het 'n denim nodig wat jy moet koop, want jy weet jy het al gaan kyk en aangepas, en jy sien hy gaan vir my R200 kos. En dan weet jy van skryfbehoefte, soos jy na jou potloodsakkie kyk, sien jy daar is 'n paar goedjies wat kort kom, en ek sal dit moet nog bykoop nog, hierdie maand wat kom. Soos jy die totaal optel, kry jy R390. Soos jy na die staaikie kyk, die begrotingkie kyk voor jou, sien jy dadelijk, maar jou uitgawes is baie minder as jou inkomste. So jou kop sê sommer dadelijk vir jou, maar goed, ek gaan 'n paar rand oor hê. So as jy die twee by mekaar aftrek, kom jy by 'n totaal uit van R410, wat natuurlik 'n kontant oorskot is. So met ander woorde, dadelijk kan jy sien, daai R410 kan ek miskien bære vir die tydjie wat ek om nodig gaan kry. Hier volg 'n voorbeeld ook van 'n begroting. Met ander woorde, jy het nou byvoorbeeld nie vir jare hierdie maand nie, jy het nou byvoorbeeld aan jou inkomste kant, sal jylle sien, ontbreek die verjaarsdaggeld, en nou het jy net R300 as 'n inkomste vir die maand. Aan jou regterkant het ek nou die uitgawes dieselfde gehou, so met ander woorde, jy sal sien, nou het jy 'n tekort van R90. As jy die twee totale vat en jy trek hulle by mekaar af, dadelijk sien jy, my uitgawes is nou baie meer as my inkomstes, so dadelijk moet jou kop vir jou sê, nou gaan ek 'n tekort hê. So in rekeningkunde, as een mens 'n tekort het, dan skryf jy dit gewoonlik tussen hakkies, so jy sal sien die R90 is tussen hakkies geskrywe, ons skryf nie minus 90 daar nie, en jy sal ook sien dat ons ook nie randteken gebruik nie. So met ander woorde, as jy dit afgetrek het, sien jy het nou 'n tekort. So, as jy 'n tekort het, dan moet jy 'n plan maak, iewerster. Ons sal moet kyk na ons begroting, soos ons nou kyk, wat gaan ons doen? Ons gaan miskien 'n bietjie snoei in ons uitgawes, of ons gaan miskien ons inkomstes 'n bietjie meer moet maak. Iewerster sal ons moet ons huistaakies vermeerder, of ons lakke van ons klere wat ons nie meer dra nie, probeer verkoop, deur miskien nog 'n ekstra inkomstekie te kan kry, so dat ons daarom 'n winsie maak, of 'n oorskot kan hê, so dat ons 'n geldjie het om te spaar, vir daai groot item of die uitstapie waartoe ons dalk beplan om te gaan. Laasens kyk ons net weer gou na hierdie voorbeeld, weer eens na die tekort. As die mens mooi gaan dink, hoe kan ons hierdie probleem oplos? As ek nou kyk na hierdie net hierdie doodeenvoudige begrotingkie, sal ek dadelijk opkit twee keuses. Ek kan miskien my inkomstes verhoog, deur miskien huistaakies nog by te doen. Ons kan miskien, om die inkomste te verhoog, kan ons miskien van ons ou klere verkoop, speelgoed wat ons nie meer gebruik nie, dinge wat soos 'n wit olifantjie daar rond staan in die huis, wat dan vir jou staan en kyk, maar jy gebruik het nie meer nie. Jy kan 'n bedragetjie opsit en verkoop dit, en dan kan jy jou inkomste dalk daar 'n bietjie verhoog, en dan natuurlik kan ons uitgawes ook 'n bietjie besnoei. Ons kan miskien 'n goedkoper denim gaan soek, ons kan miskien die fliek los, en vir die vriende sê, hoorie, ek kan nie dit bekostig hierdie maand nie, ek kan glad nie gaan fliek nie, of ek kan my snoepie los, ek hoef hier elke dag te spandeer nie, en jy kan dalk vir Sonja 'n geskenkie maak, as wat jy vir haar ene gaan koop. So daar is baie maniere om miskien jou uitgawes te besnoei. So ek wil net hê jy moet weer eens let op hierdie voorbeeld, dat ons 'n negatiewe getal, met ander woorde waar ons nou moet eindelijk geskryf het minus 90, skryf ons tussen hakkies in rekeningkunde, en jy sal ook sien ek gebruik nie 'n randteken as ek 'n staat doen nie. Goed, dit is die einde van hierdie aanbieding vir vandag, ek hoop jy het dit geniet. Ons sien mekaar weer. Totsiens.